Hallo julle. My naam is Chris Henes. Ek is by Tegheberg Gesinskerk en uh, ek sou dankbaar om saam met die gemeente te werk. Ons doen so 'n bietjie berading hier, is so 'n paar ander goetjies. In die gemeente bestuur maar my passie en my liefde is is berading. En ek gedink om 'n goeie kort video vir julle maak rondom iets wat ek hier die afgelope paar weke beleef het. Kom ons sê die afgelope 2-3 maande waar ek nogal redelik ontsteld is. En dis die wyse waarop man en vroue vandag aan hulle huwelike bietjie aan die stoei raak. Ek het seker nog lank lanklass in my lewe die woordjie skei so baie gehoor soos nou. En daarom is daar 'n benoudheid en 'n dringendheid in my hart om bietjie meer met hulle te gesels, met getroudes, miskien is dit land verhoudings ook. Om hulle nou om met my te kom praat. As daai dingetjies waar jy is twee en dit raak regtig iets baie moeilik. Wil ek wil graag hê jy moet bytyds by ons uitkom. Ek wil graag hê ek het gebeeld gebruik wat Dominee Johan baie keer gebruik. Ek praat van jy weet ons huwelike soos 'n fase. Wat op die tafel staan, 'n fyn dierbare vaas wat op die tafel staan. Elke keer as ons stoei, dan stamp ons op hierdie vaas. Die gevaar bestaan dat hy van die tafel kan val. Trek as maar die vaas weer na die middel van die tafel toe. Of beteken jy vriende gaan ons te ver. En dan val hierdie vaas om. Nou koopse so, julle kan my kom praat terwyl hy nog op die tafel is, dan kan ons nog gesels. Maar jy weet, as hy geval het en is in duisende en miljoene stukkies. Dan moet ons saam al daai stukkies weer bymekaar plak en as jy dan mekaar geplak as lyk dit vas nie soos hy gelyk het in die begin nie. En daarom wil ek graag vir julle nooi moenie te lank wag om by ons uit te kom. Hier Dominee Johannes ook hier, hy is baie baie beendig met betrekking tot huwelspeler berading ook. Ons doen nie die botter en wors kursus ook wat lekker gesprek uitlok. Ons wil nie hê julle moet alleen sukkel nie. Ek weet dit is 'n baie skaam ding om te sukkel in 'n verhouding. Jy wil nie aan ander mense moet weer daarvan nie. Jy weet broeders ek en jy ons ons mans Ons komparaat nie maklik nie. Ons wil nie praat oor sulke goed nie, maar jy weet ek is ook 'n man. En ek nooi vir al vir jou maande oomaande, kom ons praat as mans oor hierdie saak. Hoekom sukkel en stoei ons baie keer so met hierdie mate wat die Here vir ons gegee het? Ek wil baie graag vir julle help. Ek wil vir julle waarborg ook dat uh, ek en Dominee Johan ons is nie veroordelend nie. Ons hou van Johannes 3:17. Jesus het nie gekom om te oordeel nie, ons oordeel nie. Maar wat ons gaan doen is in ons ondervinding en met die Here saam met ons Kan ons julle al die gereedskappe weer gee om gelukkig gemaak te wees? Kan ek julle weer uitnooi? Dis 'n bietjie stoei. Ons is nog lief vir mekaar. Kyk uit vir mekaar. Moenie alleen stoei nie. Kom laat ons vir julle help. Die Here het vir ons hierdie pragtige gebou gegee. Gemeente betaal hiervoor. Dis gratis te verhuur. Al die geleenthede, ons is dit graag vir julle in die liefde van die Here. Ons sou graag julle vriende wees. Ek wil graag vir jou vriend wees my broeder maar as as ek hulle vriend vir jou wees. En as jy graag met 'n vroube gesels, ons se dames ook aan wat kan help. Maak kom praat met ons. Kom ons neem 'n standpunt in aan ons verheerlike Here om te sê hierdie verhouding waarin ons staan met hierdie man of hierdie vrou, my vrou en my man. Kom ons verheerlik die Here. Want die Here bel ons om lief te wees vir mekaar, mekaar verdra. Galasiërs 5:22 beleef in ons lewens. Ek wil hê ons moet gelukkig wees. Asseblief kom kuier vir ons. Kom ek wil net vir julle gebed doen. Here is the transcription: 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 Here Tot sins. Onkei vir my. Uh die die besonderhede, hier's al my besonderhede op die skerm. Alles is daar. Of jy bel die kerkkantoor hierso by Tyggerberg is ons kerk hier en dit maar man en ek alles op 12:00 in die nag. Maak 'n plan vir jou hoor. Tot sins. Tot sins.